Goeiedag, ek wil net wys wat is die verskil tussen 'n gewone kabel en ons Zimmer veiligheidskabel wat dubbel insluitend is. Hierdie is 'n gewone kabel en ons gaan nou sommer 'n brandtoets op hom doen as daar nou 'n vuur of 'n brand ontstaan in die huis of 'n aak. So onmiddellik wat ons die kabel van brand steek, die kabel aan die brand. So jy kan sien die spontane vlam wat hy vat. Plus wanneer jy 'n kraptoets doen, krap die plastiek onmiddellik van die koper af, wat ekstra gevaar kan veroorsaak. Nou die Zimmer veiligheidskabel is dubbel insluitend en het 'n 2000 volt rating op. Ons gaan nou 'n brandtoets doen op die Zimmer kabel. Selfde, jy sal onmiddellik agterkom, daar's geen spontane vuur op die Zimmer kabel nie. Maak nie saak hoe ons lank ons hom op hou nie. Die rede daarvoor is, die Zimmer kabel is geradieer, die hele kabel, wat die laaste brandvlak of brandchemikalies in die plastiek ontneem. En as jy hom die kraptoets doen, krap daai plastiek nie af van die koper nie. So hy het nog nie eers op die deur gekrap op die eerste laag, deur die eerste laag nie. Daar's nog 'n tweede laag ook wat voor lê. Skien daarso. So die kabel is baie veiliger as die normale kabel. Voor jy jou solarkabel insit, toets dit eers. Daar's 'n vlam, gebruik dit, kyk of jou kabel volgens standaard is.